Ons het gesien dat die vrug van die Gees die resultaat is van die Gees wat in ons werk en ons dan vrugte dra wat wys dat dit die Gees is wat die werk begin het. Die gawes van die Gees, ons praat van die vrug, maar dan van die gawes van die Gees, is geskenke wat die Gees gee vir mense soos hy dit nodig ag. Kom ons lees hoe hy dit doen. Here, hoe kosbaar is dit nie om hier by u te sit en in afwagting gereed te wees vir waar u ons wil gebruik. Met gawes wat aan u gewy is, gawes wat deur u gevorm is en wat u nodig ag soos u dit wil hê. Wil u nou vir ons opgewonde maak en wil u ons kom leer hoe u ons gebruik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees in 1 Korintiërs 12 vers 4. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat. En 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een Gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer, aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei, aan nog een gee die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik, en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel, soos hy wil. Gawe van die Gees, van die een Gees, wat aan elkeen uitdeel, soos hy wil. Ons het op skool altyd, veral in die laerskool nog, het ons baie keer kompetisie gehad tussen twee groepe, en dan moet ons so kies wie se watter span, en dan jy nou 'n leier van elkeen, en dan kies hy een, en dan kry die ander een gekies, die ander een gekies. En jy sien jou maat is daar, jy wil graag in daai span wees, en dan is hy moet soek wie hy gaan kies, en steek jou hand op, sê kies my, want jy wil by jou maat wees, maar dan kies hy iemand anders. Baie keer dat jou laaste gekies, wat eintlik beteken dat jy nou nie die een is wat die hoogste geag is nie. Maar hierdie afwagting, ek wil in jou span wees, en ek wil deel wees vir jou span, en ek wil 'n verskil in jou span maak. Dis wat gebeur wanneer die Gees gawes aan mense gee, en hierdie gawes verskil van mense, dis geskenke, en die Gees kan nou regtig geskenke uitdeel soos hy wil. Geskenke wat baie keer aansluit by ons talente, ons is dalk lief vir lees, en ons die wat die meeste kennis het. Die Gees gee geskenke soos hy wil, en dan gebruik hy geskenke soos hy wil. En die interessantheid is dat hierdie geskenke nie almal dieselfde persoon, dieselfde een het altyd nie. Afhangende van die situasie, besluit die Gees watter geskenke hy gebruik, en vandag mag dit ek wees wat hierdie een het, môre het ek 'n ander een. Klompie jare terug was daar 'n bekende sanger gewees, wat in ons dorp kom sing het waar ons was, en ek was verbaas geweest toe hy daar aankom, en sy klankman is 'n ander goeie sanger. Maar dis hoe hulle werk. Vir daai aand is hy die een wat genooi is, en hy is die een wat die optrede moes doen, en 'n ander keer sal dit weer andersom wees, sal die ander een weer die sanger wees by 'n ander plek, en hierdie een sal weer die klankman wees. Afhangende van die situasie, gebruik die Gees wie hy wil. En dan word gesê dat die Gees in die situasie kies wie hy wil gebruik. En wanneer hy sy keuse gemaak het oor wie hy gebruik, weet ons elkeen, dit was die beste geweest. Dis tot voordeel van elkeen. Nou die gawes word hier vir ons gelys, van die gawes, afhangende van die behoefte van die Gees, want daar mag kere wees waar hy byvoorbeeld kunstenaars nodig het, dan sal hy iemand gebruik, of dalk 'n musikant nodig het, dan sal hy 'n musikant gebruik. Vir hierdie situasie is hierdie gawes wat vir ons genoem word. 'n Gawe van wysheid, so die situasie vra dat daar iemand moet wees wat kan weet, hierdie is die beste, hy het ondervinding, hy het reeds kennis gehad, maar hy het baie goeie ondervinding, en hy is die een wat ons help om die beste besluit te neem. Dieselfde Gees, dis die rigting is dieselfde, mag iemand anders gebruik wat weer baie kennis het, en dis 'n ander persoon, en sy kennis is nodig op daai oomblik. Ander een word
is sy geloof word gebruik. Ons is in 'n situasie en ons is onseker, moet ons die ding, moet ons hom nie, ons is bietjie benoud, en as iemand wat kom en sê, nee julle, kom ons vertrou. Ek stap voor, ek gaan julle nou lei. Sy geloof word gebruik. 'n Ander keer het ons iemand nodig wat kan help om iemand gesond te maak. En hoe hy dit ook al doen, deur gebed, deur ondersteuning, deur sy kennis, maar hy is die een wat mense gesond maak. Ander keer het ons iemand nodig wat wonders kan doen. Hy is die een wat in daai situasie God se wonderlike werking in die werk kan sit of dit vir ons kan wys. Ander keer het ons iemand nodig om te profeteer. Ons het vir mekaar gesê, 'n profeet is nie iemand wat in 'n kristalbal kyk nie. Dis iemand wat mooi na die Here luister en al die geraas een kant toe skuif en hy kan mooi hoor wat die Here sê en hy kan ons aanmoedig om in 'n sekere rigting te beweeg of hy kan een of ander korreksie aanbring in wat ons doen. Die gawe om tussen die geeste te kan onderskei. As baie dinge wat aanspraak maak, baie dinge wat aandag soek en dan weet ek nee, daai is bog, daai een, dis nou wie ons luister. Om ongewone tale te gebruik. Nou die ongewone tale is die entoesiaste. Dis mense wat so in opgewondenheid oor die Here gaan dat gewone woorde nie meer genoeg is nie. En ons het hulle baie nodig. En die Gees besluit, ek gaan jou entoesiasme vandag gebruik. Iemand anders om die tale uit te lê. My entoesiasme kan ook maak dat ek onverstaanbaar is. En dan is daar iemand wat ons verduidelik wat die Gees bedoel. Maar sê hy in al hierdie dinge is dit die werking van een en dieselfde Gees wat dinge doen soos hy dit nodig ag. En daarom het almal nie dieselfde gawes nie en al sou party ons laat voel maar jy moet ook hierdie gawe hê, dan sit nie wat die Bybel dit vir ons leer nie. Die Bybel leer dat die Gees bepaal soos die situasie dit nodig ag watter gawe hy gaan gebruik. Waarmee ek aankom met die situasie is 'n gesindheid van piek my, Here kies my, kan ek nie vir U werk nie, wil U nie my gawe gebruik nie. En as hy my gawe gebruik, dan doen ek dit met opgewondenheid en selfvertroue, want ek weet, die Gees gee my die krag. En die Gees is die een wat hierdie situasie gaan gebruik. En mag ons sulke mense wees, wat waar ons ook al aankom, wat die groep mense ook al saam is, weet, hy het vir elkeen 'n ander gawe gegee, en ek is opgewonde oor hoe hy dit gaan gebruik, en hoe uiteindelik dit tot voordeel van almal gaan gebruik. Here, dankie, dat U die gawes wat ons het vir ons gegee het, dis nie ons sin nie, dit bly U sin, en soos U besluit, kan U dit gebruik, en ons is gereed dat U ons sin kan gebruik. Ons bid vir die vrug van hierdie gawes, dat hierdie gawes mense sal trek en inspireer. Ons bid dat hierdie gawes die kerk sterk sal maak en dat dit ons geloof eg sal maak. Dankie Here. Amen.